Goeiemôre. Ek hoop jy het 'n wonderlike week gehad sover. Dat ons vanoggend kan afsluit met die laaste M van die week se gedagtes. En dis my en jou gevoel oor die misterie van God. As ek en jy bietjie dink oor God, hoe groot is hy? Waar is hy? Hoe werk hy as 'n grote God met my en met jou as 'n klein mensie? Die misterie van God wat met woorde gesê het, laat daar lig wees, laat daar plante wees en laat daar mense wees. Dis die God wat ek en jy aanbid. Ons kan so baie sê oor God. Ons kan so baie dink oor God. Op soveel maniere God verklaar. En dan sê ek en jy steeds, ons God is so groot, dat daar vir ons in ons geloof iets van 'n misterie is, wat ons God nooit kan vasvang in woorde en gedagtes nie. Kom ons sluit hierdie week af met Paulus wat ietsie skryf oor die misterie van God. As hy sê in die laaste stukkie van Romeine 11, hy sê, wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n gun, sodat hy verplig is om iets terug te doen? En dan skryf hy hierdie wonderlike woorde oor die misterie van God, oor diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele, hoe onnaspeurlik sy weë. En dan sluit hy hoofstuk 11 af om eintlik te sê, oor God kan ons baie sê, kan ons baie dink, maar sal God nooit kan vasvang, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Dis die God wat ek en jy aanbid. Mag jy iets beleef van 'n grote God wat jou as mens in sy hand hou. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom ons bid dit saam met Paulus. Here, U is groot. U is goed. Ons leer in die woord so baie oor U. Ons sien U raak in die natuur van die kleinste goggatjie tot die groot reënboog. Ons hoor U in die aand stilte en ons beleef U in die donder weer. En tog, Here, weet ons, dis maar iets van U grootheid. Daarom wil ons ook vandag in hierdie week afsluit met Paulus se woorde, uit U en deur U en tot U behoort alle dinge, aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. En daarom hoor ons lied, Grote God, aan U die eer, heerlik is waar U regeer. Amen. Dankie dat U die week saamgekyk het. Mag jy 'n wonderlike naweek hê.